Hi vriende, baie welkom by nog 'n potgooi waar ons hierdie week kyk na les 8, die disippels leer by Jesus deel 2. En hierdie week se geheueteksvers vind ons in Markus 10 vers 45. Want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Soos julle kan hoor, is ek hierdie week bietjie buite in my tuin en gaan van hier af hierdie week se lesse vir u opsom. Sabbatmiddag. Hierdie week bekyk ons Markus 10 en sluit sodoende die spesiale gedeelte af waarin Jesus sy disippels ter voorbereiding op sy kruisiging leer. Bykans die helfte van die hoofstuk gaan oor die disippels self. Die res het te maak met kwessies rondom disippelskap, maar wat deur die lens van Jesus se interaksies met ander mense bekyk word. Fariseërs kom argumenteer met Jesus oor die egskeiding kwessie. Ouers bring hulle kinders om geseën te word. 'n Ryk jongman doen navraag oor die ewige lewe en 'n blinde man vra om genees te word. Hierdie hoofstuk bevat belangrike leringe oor die praktiese implikasies van volgelingskap, veral met betrekking tot die alledaagse lewe. Dinge soos die huwelik en kinders en die regte benadering tot rykdom, asook die prys wat vir disippelskap betaal word en die beloning wat dit inhou. Dit word met die genesing van 'n tweede blinde man afgerond, wat figuurlik gesproke die agterblad van hierdie afdeling vorm en illustreer mooi watter pryse mens vir die navolging van Jesus betaal en waartoe dit lei. Al hierdie leringe tesame berei die volgeling van Jesus, of dit nou 2000 jaar gelede sin was of die 21ste eeu gelowige is, vir die uitdagings wat disippelskap bring. Studeer van dese week se les vir Sabbat die 24ste Augustus.